Ho ho, hallo maats. Welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Geseënde Kersfees. Dis reg, dit is vandag 25 Desember, wat beteken dat ons Kersfees vier. Maar meer as dit, vier ons die geboorte van Jesus Christus, ons verlosser en Heer. Maats, kyk al hierdie geskenke onder die boom. Ek wonder vir wie dit allemaal kan wees. Die persente sê nie van wie dit afkom nie, want hierdie jaar speel ons geheime gewer. Dit beteken, elkeen kry 'n geskenk, maar weet nie van wie dit afkom nie. Dis 'n geheim. Dis mos lekker om so 'n geskenk te ontvang, of hoe? Dit het my laat dink aan 'n gedeelte in die Bybel. Kom ons lees Johannes 3 vers 16 tot 17. God is lief vir die mense, daarom het hy sy seun gegee. Daar is niemand soos die seun nie. Elkeen wat in hom glo, sal nie verlore gaan nie, maar sal die ewige lewe hê. God het sy seun na die mense toe gestuur, maar nie om die mense te straf nie. Nee, God het hom gestuur om hulle te red. Maats, Kersfees is mos gelyk aan gee, of hoe? Baie keer sukkel ons om te gee, veral wanneer ons moet gee sonder om iets terug te verwag. Of soms is dit moeilik om te gee wanneer iemand nie eers weet dat dit ons is wat gee nie. Want dan kan hulle mos nie vir ons dankie sê nie. Op Kersdag gee en ontvang ons gewoonlik geskenke, maar weet ons regtig wat dit beteken om te gee? Dink bietjie so daaraan. Gee beteken dat ek gee sonder om te onthou wat jy gegee het. En om te ontvang beteken dat jy nooit sal vergeet wat jy ontvang het nie. As ons dink aan die teksvers, moet ons 'n paar goed mooi onthou. Eerstens beteken die wêreld die hele skepping. God het sy skepping, al die mense, so lief gehad dat hy nie wou hê dat hulle verlore moes gaan nie. God se liefde is bedoel vir almal. Tweedens is God se liefde so groot dat hy sy enigste seun gegee het. Dink aan 'n aardse pappa en seun. In die Bybelse tyd was 'n seun vir 'n pa baie belangrik, veral die oudste seun. Hy moes sy pa se eer beskerm en hy sou eendag sy pa se erfgenaam word, wat beteken dat hy hulle familietradisies kon voortsit. As dit nog boonop sy enigste seun is wat sterf, is die pa gebroke, want dan is daar niemand wat sy erfgenaam en sy familie kan versorg nie. God gee sy enigste seun as offer vir die sonde van die wêreld. Met die beeld in gedagte kan ons nou verstaan dat die skrywer van die boek wil sê dat God die grootste offer, geskenk, gebring het wat 'n mens kan bring. Sy enigste seun. Die doel van hierdie groot geskenk was gerig op die mense, sodat hulle wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is vir almal bedoel, maar die wat in hom glo, sal regtig die vrugte daarvan pluk. Hier gebruik die skrywer die beeld van lig en donker. Jesus het die lig na die aarde toe gebring en die donker kon dit nie keer nie. So sal elkeen wat in die lig lewe, deel kry aan die ewige lewe. Maats, ons dink soms dat die gee belangriker is as die persoon wat gee. Daarom is die speletjie van geheime gewer so lekker. Maar wanneer dit by die ware boodskap van Kersfees kom, moet ons onthou dat God se naam op ons grootste geskenk staan. Hy het sy beste en enigste gegee om ons te red. Kersfees is die fees wat ons daaraan herinner dat God gegee het en dit herinner ons ook om bereid te wees om te gee. En wat het ons om te gee? Dit is nie ons geld nie, maar ons tyd. Omgee, liefde, ons dankbaarheid en ons diensbaarheid. Dit kos niks, maar dit beteken so baie. Ons moet leer om te gee sonder om iets terug te verwag. Nie so dat ons kan ontvang nie, want omdat ons reeds in Jesus alles ontvang het wat ons nodig het. Dis hoekom ons kan gee sonder dat ons name op die spreekwoordelike geskenke staan.
Daar sy maats, mag julle 'n geseënde Kersfees hê en ook 'n voorspoedige nuwe jaar. Gee al julle mense ekstra stywe drukkies en onthou Jesus se geboorteverhaal. Saam met al die ander lekker goedjies is dit eintlik waaroor Kersfees gaan. Tot volgende jaar. Totsiens.